So, dis op ons eerste van my hoor, want ek het vir jou sê, ek werk al 13 jaar by Oye Finger, ek moet 'n pop geïnterview nie. Elnora en Ivana, die show wat jy regtig nie moet mis by vanjaar se vryfees nie, wat ons nou gaan doen, Nika, ek gaan vir jou vra om so 'n bietjie van 'n monoloog vir my te doen. Ons is besig om het op video vast te lê, so gaan kyk na die kikkies en die video, op my blog op oefm.co.za, en gaan ontmoet hierdie pop. So, when you're ready. Alright, Elnora, wil jy die story vertel? Ja... Van wat? Die klein moesie? Ja. Ach, hy was so prachtige oud dingetjie. Maar die volgende oggend sien die oogies was al nie gevibreer en geskreeuw vir kos nie. Om vastgehou terwyl sy lyfie ingegee het in my hand op my bed. Die koue van sy lyfie, die styfheid van sy lyfie in my hand. Die los nekkie, die glaserige oog, die droogheid wat begin oorvat. Die liglewe wat verdamp van die winter wat in die oggend in my kamer ingekruip het. Hy die wit borskraai hier vandaan na Mosselbaai hoog gevlieg en laag gedraai by die groot see. Omgedraai. Dit is super weird en super goed.